Cancel culture is 'n probleem. My ding is net die, né? 'n Paar jaar gelede het ek 'n show geskiet met die naam van Dating Life. En as ek dink aan hy show, dan worry ek. Ek is so bly hulle air dit nie meer nie. Hoe hulle so my gecancel het. Die jokes wat ek haar vertel het, die laaste twee jokes. Ooh, cancel stuff. Weg. Is gelukkig is nou verby. Oh, hulle het laat, niemand het dit gesien nie. Hulle het dit na die Verimark ads gespeel. Hy laaste twee jokes, joh, was rof. En dis omdat ek nie van beter geweet het nie, man. Nou is ek anderster. Maar hy laaste twee jokes, kyk, ek gaan dit nooit weer kan vertel nie. Maar ek voel asof ons familie is. Dit is 'n safe space. Nee, so julle kameras af, hierdie deel gaan ons uit-edit. Man, ek het probleme. Ek sê mos nou netto. Mense sê van goffels en so. My pa sê, jy kan mos nou nie. Maar ek sê, waar kom realiteit in? Hierdie gecancelery, ons sê een ding, man, ons koppe dink ons iets anders. Ons is mos hypocrites. Mense is mos hypocrites, man. Ons praat mooi hierso, maar eintlik hier agter doen ons nie die werk om regtig te verander nie. Byvoorbeeld, mens moet maar eerder eerlik wees. Jy weet mos, nie almal is 'n oil painting nie. Daar's baie meer goffels in die wêreld. Het julle opgelet? Gaan net daar so, gaan net in die mall en môre gaan jy sien. Ja, is rof. Partykeer kom my mense met hulle foto's, hulle baba foto's by die werk aan. Jy het nie gevra vir hierdie probleme nie. Jy wil nie onbeskof wees met hierdie persoon nie, maar jy kan mos sien, die appel val nie ver van die boom af nie. Nou wil jy mos nou nie lieg nie, maar jy moet nou ook nie, jy kan nie, hulle kom, look at my baby, jy kan nie sê, fuck, dis 'n lelike kind hierdie. Jy kan nie. Maar jy wil nie lieg nie, want jy het ook mos 'n ethics, man. Nou ek het 'n way uit waar ek sê, ooh, this child is a blessing for you and your family. Jy moet hom binne in die huis hou, hoor. Hy gaan die kinders in die straat bang maak en hy maar van die aande speel, hoor. Nee, kom ons wees eerlik. Nee, almal, man, beauty is in the eye of the beholder, maar sometimes jy sal sien, byvoorbeeld, mans verstaan die ding baie makliker. As 'n man, elke man hier binnekant, ons ken ons looks. Ons is gemaklik met dit. Wie hoekom? Want ons is die mense wat na vrouens toe moet kom en, jy weet, die ding begin. Vrouens is mos almal mooi, man. Julle maak goede, julle het mooi persoonlikhede, sulke goede. Maar mans, ons moet weet met wat se toolkit ons werk. Anders gaan ons net geld verloor. Elke man hier binnekant ken sy timeslot by die klub. Almal kyk daar so, 9 o'clock. Hy weet. Hy's 'n mooi ou, hy kan 9 o'clock gaan, dan gaan hy met 'n meisie huis toe, no problem. Hy kan 'n meisie kry terwyl sy nog nugter is, verstaan jy? Ek is 11:30. Ek is haar vir haar wanneer sy nou haar ouers wil disappoint. Hier sê ek, ek weet met wat ek werk. En mans is mos af, ons is eintlik, mans is allemaal rof, man. Nee, ons is rof, nee. Ja, enige ou hier, soos al jou sê, aan die begin van die aand, dan moet jy hoor hoe praat mans. Sis. Sê, jy gesien, jy is met die goffel nie weer. Kyk, hè. Ons praat so hier in die agters. Kyk hoe lyk sy. Hier so by 1 uur, nou raak dit laat. 3 meisies het al gesê, nee, dankie. Nou moet jy selle ou hoor, nee, wie jy, meisies het nogal 'n goeie hart. Goeie persoonlikheid, doen baie gemeenskapswerk en so. Dan weet jy, nee, die ding het omgekom nou. Elke ou ken sy timeslot. Elke man hier binnekant weet, jy moet net nie in die klub is na 2 o'clockie. 2 o'clock, ah. Wanneer die clublights aangaan, moet jy by die huis is. Hey, wanneer jy al gesien as 'n klub aangaan, mevrou, jy weet nie van die, as hy klubligte aangaan, die kokkerotte kom uit, jong. Dit nee. Dit nee. Ja, ja. Jy hoef nou nie hard dit te sê nie. Maar ja, langs 'n korpas toe wakker geskrik. Hy is ook waar is jou tande? Die tande het gisterand. Waar is jou tande? Nee, is daar by bed. Mense slaap diep, hoor. Hulle slaap diep. Hulle is gewoon weggejaag raak. Hulle kan nie, hulle slaap diep. Jy doen die skottel goed. Jy probeer hulle wakker kry. Ah, slaap. Jy doen al braas om 4:15 in die oggend. Kling, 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 kling. Sê, "Babe, come back to bed, babe." Ek jou 2:15 moet jy maar huis toe gaan, my ma is op pad. Maar mens kan nie hierdie goed te sê nie, anders is jy gekanselleer, maar jy weet dis die waarheid in jou hart. En ek gaan nog iets sê wat baie onpopulêr is. 2:15 mense, hulle raak pregnant baie maklik, hoor. Baie maklik, jy moet versigtig wees. Fertile ground. En ek kan dit proof, ek kan dit vir julle proof. The universe like balance. Mooi mense kyk neer op 2:15 mense. En dis waarom ons uit die stelsel uitgewerk word. Julle is die laastes wat oor is. En as julle my nie glo nie, gaan in die mall en ek sê weer 2:15, 2:15, 2:15. 4:15. Dit gebeur. Jy weet dit in jou hart, jy hoef dit nie te sê nie. Jy weet dit in jou hart. Nee, is waar. Kyk hierso. En ek gaan weer, ek wil nie snaaks sê, maar julle almal sit daar, is 'n binne ding. Almal het 2:15 familie en mooi familie. Ek gaan net 'n punt maak nog. Party van hy, sien jy die 2:15 familie, baie fertile. Die mooi familie, shame man, hulle sukkel. Mooi paartjie man, nou al 5 jaar getroud, mooi man. Hou op vra van, kom die baba is lelik, is nie reg nie. Hy drink nou al 6 maande asparagus juice, niks vat nie. Hy drink, hy niks wil vat nie. Hy gaan daar, jy weet, beteken gaan hulle dokter toe. En van my familie het dit gedoen. Dan kry hulle, kyk julle kry wetenskapkind, 'n science child. Ging julle vat die dokter, vat julle twee essence, mix it. Kom 'n mooi kind kom uit, mooi kind, né? Mooi kind. Pragtige gesiggie, maar swak, shame. Dis mos nou nie natuurlik nie, man. Swak, jy maak 'n pakkie peanuts op, collapse hy. As jy my nie glo nie, gaan na 'n Curo skool toe, maak peanuts op en val soos domino's. Almal het 'n pompie. Daar by die publieke skool gee hulle peanut butter om die kinders te kalmeer. Die kinders is wild daarso. Dis waar, julle weet dit. Mens wil nie lelik wees nie, maar dis die waarheid. Nee, maar heb jou 2:15 familie, joh, 6 kinders in 'n een slaapkamer, jong. Klom, hulle kan nie eers hulle klere saam was nie in sy verwagting. Kinders 6 maande, fully developed 6 maande. Gaan dokter toe, dokter, it's a miracle. Ah, so 2:15. Hy kan kom uit buite hulle eie umbilical cord af. Hanja! Dag 4, papa, ek soek vleis. Vol set tande, 4 dae oud. Vol set. Sterk, fris en gesond. Val van die oupa se bakkie af. Nee, pa, ek is alright. Fris en gesond. Jy moet hulle net voer. Anders eet hulle hulle Lego. Ja, ek weet het.